Dag sê vriende en vriendinne. Een bietjie buiken biltong maak. Eerstens jou buiken. Jy soek streekie buiken of reepies buiken. Jy het balsamic asyn nodig. En jy het six-gun nodig. Of enige spesery waarvan jy hou. Jy strooi nou maar bietjie van die balsamic onder in die bak met bietjie sitkan. Wees net versigtig met te veel sout op hierdie stadium. Elke soort bacon het maar sy eie soutgehalte. So toets hom maar, veral as jy industrieel grootmaat koop, partykeer is hulle redelik gesout. Goed, dan lê ons die oudjies nou maar net in die lengte van die bak. En moet nou nie bekommerd wees as alles nou nie precies nou van die asyn kry nie en van die six-gun nie. So met tyd, as ons om so uur in die yskas het, gaan ons om deur mekaar roer en net seker maak alles kry sy deel asyn. Goed, dan kry jy nou maar weer bietjie balsamic asyn op. So ek sê, as jy nou presikpunte nodig is, kan jy met 'n kwassie precies elke hoekie, maar is nie nodig nie. Bietjie six-gun weer. Dit was een pakkie spek, vir die een. Oop kry. En dan gaan ons hom nou dwars oor die ander gooi. Dit help ook nou maar net vir die sout en al so. Is een lekker gaaikie in die asyn. As jy nie so duur, kan jy gewone asyn ook gebruik, werk net so goed, maar as jy daarom vir my noem balsamic asyn, bacon en een lekker goeie geersout, dan praat dit ons met mekaar. Dit moet ons nou werk. Dan gooi ons weer bykie op, soos ek sê, my nie bekommerd wees as hy nie oorals op is nie, die sout is belangriker. En dan, nou, jy hoef hom nie eers een uur in die yskas te los nie. Jy kan hom nou ook al deur mekaar skit, soos maar marinade, vleisie in een bak. En dan kan jy net hom bykie ronddraai, dat die asyn bykie oorals afloop. Goed, nou kan hy yskas toe gaan, so 4 ure, of oornacht, gaan niks aan hom doen om hom oornacht in die yskas te los nie, die dalk nie tyd het nie. Goed, en dan het ons hom lekker deur mekaar geroer, so na 'n uur, jy kan sien, oorals is nou vol asyn en sout. Ons het al 'n pypie gepak, hier is ons tweede pypie, ek sit dit nou maar op, want ek het een van hierdie kassies gekoop om die goed te droog. Is net vir my makliker in die somer om die vliee en allerhande ander dinge uit te hou. So en ek maak dan vir my so 2 kg biltong af en toe. Wat lekker werk. Dis nie vir groot maat, dis rarig net vir klein hoeveelhede. Goed, daar is die kassie, jy kry hulle te koop oorals
by die mense aanlyn. Daar kom hy in en sien twee rakkies wat vol is. Daar het ek sy deksel op. Ek het teen die kante gemors, maar dis nie die ergste nie. Nou hang ons hom so vir 3 dae uit. Sien wie die kas het nie onder 'n lekker waier wat kan waai. Hier is hy na 3 dae ongeveer. Haal ons die deksel af, nou kan jy baie beter sien. Agterste reëlingkie is al leeg geproe deur die huismense. So ongelukkig een van die risiko's. Maar sy. Wat hierdie ook lekker maak, is as jy hom kleiner blokkies sny in pasta of so, dit werk heerlik. As jy hom nie soos 'n biltongetjie eet. Maar daar is hy, jy kan nou rooi peper en enige iets anders bysit, net wat jou behaag. Maar vir die reënerige dae later van tyd, het ek my besig gehou om so 'n bietjie van hierdie te maak. Geniet dit.